Goeiedag, soos beloof kuier ons vandag by Ivan Snyman wat Rooie gespeel het en kom ons kyk hoe antwoord hy sy vraag wat julle aan hom gestel het. Johannesburg. Weste kant van Johannesburg. Met die reeks het Jan Engelen ons kom haal by DF Malan Hoërskool. Ek en Dawie, Petrus Joosten. Begin staan het 6. Ek was nog 13, ek eers daai Augustus 14 geword. Die skietwerk het gebeur oor skoolvakansies en naweke en dan ek en Rian het bietjie werk in die week gedoen. Ek nie so baie nie, maar ek weet Rian het in die week ook gewerk, maar naweke en skoolvakansies, ja. Ons het nie die skoolvakansies gehad daai tyd nie. Daar was geen audisies gewees wat hulle geadverteer het nie. Wat gebeur het, Jan Engelen het na die skole toe gegaan en karakters gekies. Hy het in die klaskamers gesit en karakters gekies wat vir hom gelyk het soos die mense wat hy gesoek het. En toe het hy min of meer 40 van elke karakter gekies. Ons was, as ek reg onthou, so 120 ouetjies gewees die eerste dag toe ons by Westdene Dam by mekaar gekom het. Nee, glad nie. Ek glo nie een van ons het geweet wat jy vir jouself inlaat nie en ek glo nie een van ons het besef wat dit gaan beteken vir jou na die reeks en na die reeks uitgesaai was nie. Nee, dit was die hele tyd in jou kop. Ons was die eerste Afrikaanse kinderprogram op TV met regte akteurs. Die res was al die kinderprogramme was Haas, Das, Pinocchio, daai tipe van ding. Was alles poppe geweest. Ons was die eerste kinderprogram met regte akteurs en ja, dit het ou het in 'n manier geweet hier kom iets, maar nie regtig. Ek dink jy was te jonk geweest. Absolute chaos. Maar ja, ons het, ek dink al vier van ons het so 'n bietjie gebruik gemaak van dit. Want jy sal sien direk daarna het ek het my hare kammersdag gegroei en as die onthou toe ons op skool was, jou hare mag nie lank gewees het nie en ek het dit gebruik om my hare te kon groei daai jare. Dit het ja. Ek het vandag nog steeds die ou vriende wat ek gehad het voor die reeks. Ek en Sean Blikkies het in die reeks baie groot maats geword. Ons het vandag nog steeds groot maats. Ons sien mekaar op 'n gereelde basis. En ja, dit is, jy kan nie glo hoeveel oproepe en dit was nog landlyn dinge daai dae gewees. En briewe het ons gekry gedurende die reeks nie. Nee. Glad nie. Dit was 'n ding. Ons was vier seuns wat, kom ons noem dit nou soos wat hulle wil sê, kattekwaad aangejaag het. En ek glo nie een van ons vier het besef wat dit vir Suid-Afrika beteken het op daai stadium. Die hele Rooie is Ivan Snyman. Ons is nie akteur nie. Nie een van ons was akteurs regtig nie. Ons was onsself gewees. En dis wat Jan van ons gevra het ook. Wees net jouself. Vandag nog. Vandag nog. As jy kyk na die op die Facebook page en jy kyk bo en jy kyk na die foto's onder waar ons jonger is, ek glo nie enigiemand van ons het baie verander nie. Ons lyk redelik, behalwe dat my hare nie meer so rooi is nie, maar anders ja, mense eie en jou nog. Die heel eerste ding wat ek gedoen het, ek het vir my motorfiets gaan koop. En ons het die res in die bank gesit en toe my dogter gebore is, het ek daai bietjie wat oor was, daai jare het ek in 'n rekening vir haar gesit. Dis wat ons daarmee gedoen het, maar ek het vir myself 'n motorfiets gaan koop, ja. Ja. Ja, en dit was Ivan Snyman gewees, oftewel Rooie. Nou ja, volgende keer gaan kuier ons by die kaptein van die Trompiebende, naamlik Rian Winter. So moet dit nie mis nie.